heilig, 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 Heer God almagtig. Groot is u troon, u is steeds met lof omring. So sing ons in gesang 13 en so wil ons ook graag sing in hierdie nuwe jaar wat God vir ons gegee het. Maar die vraag is altyd of ons bereid is om te lewe as die volk van die heilige God. Goeiedag, ek is Johannes Broekman, 'n 5de jaar teologiese student by die AP Akademie. Kom ons lees saam vanuit Sagaria 14, daarvan vers 20 tot 21. In die dag sal op die klokke van die perde staan, heilig aan die Here. En die potte in die huis van die Here sal wees soos die komme voor die altaar. Ja, al die potte in Jerusalem en Juda sal aan die Here van die leerskare heilig wees. En almal wat wil offer sal kom en daarvan neem en daarin kook. En in die dag sal daar geen kananiet in die huis van die Here van die leerskare meer wees nie. Broers en susters, Efesiërs 1 vers 4 sê dat God ons in hom voor die grondlegging van die wêreld uitverkies het om heilig en sonder gebrek voor hom in liefde te wees. God se doel voor die grondlegging van die wêreld was om 'n heilige skepping te hê. In hierdie gedeelte beloof God deur Sagaria dat die dag sal kom waar ons voor die Here heilig en sonder gebrek sal wees. Die woorde heilig aan die Here wat gewoonlik slegs op die kopstuk van die hoëpriester geskryf sou wees, sal op die klokke van perde staan. Die potte in die huis van die Here sal so heilig soos die komme voor die altaar wees. Inteendeel, hierdie heiligheid sal so wyd verspreid wees dat die doodgewone potte en panne in mense se huise voor die Here heilig sal wees. Dit is wat die Here vir ons beloof. Daar kom 'n dag waar sonde en smet ons nie meer te doen sal hê nie. Nee, alles sal heilig voor God wees, die publieke lewe waarna die perde wys en die private lewe waarna die potte verwys. Alles sal tot God se verheerliking wees. Dit is ons hoop. Ten spyte van al die sonde en swaar kry wat ons nou ervaar, lê daar 'n heerlike toekoms vir ons hoor. Maar broers en susters, hierdie heiligheid is nie iets wat net ver in die toekoms lê nie. Die Heilige Gees werk nou al in ons harte tot ons heiligmaking. Filippense 1 vers 6 sê dat God 'n goeie werk in ons begin het en dat hy dit sal voleindig tot op die dag van Jesus Christus. Ons heiligmaking begin reeds hier, nou. En dit kan nie anders as om alle aspekte van ons lewens aan te raak nie, tot verheerliking van God. Dit beteken dat ons graag kerk toe wil gaan om liedere soos Gesang 13 te wil sing, maar ook dat ons totale publieke en private lewe tot verheerliking wil van God wil wees. Wanneer ons ry om inkopies te doen, moet dit wees asof ons nommerplate sê heilig aan die Here. Wanneer ons ons skottelgoed was of kos maak, moet dit wees asof die dinge waarmee ons werk soos die komme voor die altaar is. Alles moet tot verheerliking van God wees. En ons wil dit so hê. So gaan ons in 2024 in met die doel om God se heilige eiendom te wees. Om in alles wat ons doen te kan sê, ek en my huis, ek en my hele huis, ons wil die Here dien. Kom ons word stil voor die Here. Driemaal heilige God, groot is u naam tot in alle ewigheid. Ons bid met opgewondenheid, Here. Ons is opgewonde omdat u vir ons 'n nuwe jaar gegee het waarin ons tot u eer kan lewe. Ons wil van u heiligheid getuig. Lei ons asseblief deur die Gees. Ons vra dat u ons sal gebruik om u naam te heilig en om u wil uit te leef. Elke liewe oomblik, op elke liewe manier wat ons kan. Skryf asseblief heilig aan die Here op elkeen van ons lewens en dwars deur 2024. Dit alles bid ons in die naam van Jesus Christus en deur die kragvolle werking van die Heilige Gees. Amen.